Goeiedag geliefde, ek hoop dit gaan goed met jou. Vandag is ons al by dag 5 van ons tema. Die tema van die week, ek maak klaar wat ek begin het. Ons het hierdie week al baie gesels oor hoekom dit belangrik is om sterk klaar te maak en deur te druk. Vandag gaan ons spesifiek, en ek wil jou graag herinner dat wanneer jy vooraf besluit het om iets te doen, jy eenvoudig net nie opgee nie. Wanneer jy jou verbind, nee, of wanneer jy commit, wanneer jy bly en jy sê ek gaan volhou tot die einde toe, ek gaan klaar maak. Dit is alles waar ons gesels. Nou Paulus gee vir ons 'n ongelooflike belofte in Filippense 1:6 wanneer hy sê die volgende vir ons. Hy sê ek is oortuig dat hy, dis nou die Here, wat die goeie werk in julle begin het, dit sal voortsit totdat hy dit voltooi op die dag wanneer Jesus Christus terugkom. Geliefde, hierdie vers herinner jou en vir my aan 'n kragtige waarheid. God self maak altyd klaar wat hy begin het. As hy iets in jou lewe begin het, sal hy dit ook voltooi. Dit beteken dat jou verbintenis, jou commitments, om deur te druk, nie net tot in jou, dit gaan nie deur jou eie krag gebeur nie. God self, jy het krag nodig, jy durf nodig, maar God self, hy staan agter jou. Wanneer jy vooraf besluit om aan jou beloftes vas te hou en nie tou op te gooi nie, stap jy in lyn met God se karakter. En dis kosbaar, geliefde. God is iemand wat klaar maak en hy wil hê ons moet ook klaar maak wat ons begin het. Maar kom ons wees eerlik, elkeen van ons, ons beleef daardie oomblikke wanneer ons eenvoudig net wil opgee, waar ons moeg is, ons ek sien nie meer kans nie. Dalk is jy vandag daar. Dalk voel jy vandag jy's ontmoedig omdat die resultate stadiger kom as wat jy gehoop het. Dalk is jy siek en jy verwag 'n sekere uitkoms en dit gebeur nie soos jy hoop nie. Dalk dink jy dit wat jy doen nie regtig 'n verskil maak nie. Daar's nie impak hier, daar's nie iets wat gebeur nie. Weet vandag, weet dit, dat jy's op hierdie oomblik, dis wanneer jy vooraf besluit om nie op te gee nie. Dis nou wat dit die meeste saak maak. Nou in hierdie dal van doodskade weer, wanneer jy nou besluit. Want wanneer jy vooraf besluit, het jy eintlik vir jouself gesê, ek gaan nog een gebed bid. Ek gaan nog een oproep maak. Ek gaan nog een geskenk gee. Ek gaan nog een e-mail stuur. Ek gaan nog probeer. Ek gaan nog 1 myl hardloop, Elke keer as jy kies om voor te gaan, bevestig jy dat jy glo God is besig om iets goeds binne in jou te doen. Elke keer wanneer jy besluit om nie op te gee nie, versterk jy jou geloof en jou geestelike stamina. Dis wat gebeur. Jy ontwikkel daai durf, daai ywer, daai grit om aan te gaan. Dis nie in jou eie krag nie, maar God wat deur jou werk. So as ek iets direk mag vra, as ek jou kan uitdaag met hierdie, wat is daardie een ding waarin jy vandag, jy's geneig is om moed op te gee? Jy wil net nie meer nie. Is dit jou geloofslewe? Is dit dalk jou huwelik? Is dit jou roeping? Dalk is dit jou gesondheid. Nou, God herinner jou vandag. Hy herinner jou vandag dat hy nie klaar is met jou nie. Die goeie werk wat hy in jou begin het, sal hy voltooi. Hy gaan, dis sy belofte. Wanneer jy vooraf besluit het om te volhard, kies jy nie net vir vandag nie, jy kies vir jou toekoms. Geliefde, dis nie net vir nou nie. Dis vir môre, die dag erna, die dag erna, die dag erna, die dag erna. Jy kies vir jou toekoms. Jy sê eintlik vir jouself en vir die wêreld om jou. Wanneer ek myself verbind, wanneer ek myself commit, gee ek nooit op nie, want my God is sterker en hy is iemand wat klaar maak in my lewe en hy leef in en deur my. So, ek wil jou uitdaag, kom sê dit vandag saam met my, maak hierdie verklaring. Met God se hulp, wanneer ek begin, sal ek nooit opgee nie. Geliefde, as hierdie oordenking vir jou iets beteken, as jy in 'n situasie dalk is waar jy voel, ek kan nie meer nie, ek sien net die kans nie, ek is op my einde, tik dit daar in die kommentare, dat ons as 'n gemeenskap saam met jou kan bid. Daar's soveel baie van julle wat kommentare los en inskakel, en dis wonderlik. Dis vir my so lekker om te sien hoe mense saam met mekaar ander mense begin ondersteun. So ek wil jou regtig aanmoedig, sê daar, waarvoor vertrou jy die Here? Waarvoor commit jy? Waarvoor verbind jy jouself, Okay. Kom ons bid saam. Here, vandag is dit so wonderlik om saam met U te kan wees op die platform met soveel mense. Here, ons is dankbaar vir die paar duisend mense wat inskakel en saam luister, saam beleef, maar meer as enigiets, Here, ons is ook 'n geestelike gemeenskap wat vir mekaar kan bid en mekaar kan ondersteun. So ek bid vandag vir elke persoon wat hoor en beleef en voel en selfs bereid is om te deel, dat ons as 'n geloofsgemeenskap mekaar sal omarm en vir mekaar omgee, en dat ons onsself sal verbid, dat ons sal commit om vir mekaar te bid, vir mekaar te ondersteun. En Here, as daar iemand is vandag wat hy voel hy is op sy einde, sy is op haar einde, sy kan nie meer hê. Vandag bid ek, Here, dat U vir hulle vlerke sal gee, krag sal gee, dat U die wind onder hulle vlerke sal inbring, of ek sien hierdie prentjie van 'n bootjie, U sal wind in hulle seile wees, waar hulle gedink het, hulle kan nie meer nie, gaan U voltooi wat U besluit het om te begin. Dankie vir Filippense 1:6, dat elke goeie werk wat U begin het, sal U
tot volëinding bring. Ons bid dit in die kosbare mooi naam van Jesus Christus. Amen en amen. Geliefde, baie dankie dat jy ingeskakel het saam met ons. Gaan in vrede. Totsiens.